işte bu sürekli de gitti. Eşe arasında. Sen yok dedin de hızla yerişte. Ne sürekli. Tam ki yine de ben yaka kısımız bunda. Ben annemle gönlük ansatı da bu 40. En ben sık gitmeyi verlaat. Ek is super excited om te zien die opskrif van die persvrijstelling. Jan kom huis toe. Is het permanent? Hoe permanent is die schijf? Wat gaan nou brood op klein en wat op de afsnaam? In wat er zin kom jij stil? Dit het my regtig lang gevat en baie temptation om goed op te maak en I've just always like declined and declined. En het was net vir my, een dag gaan ek wakker word and I'm gonna see something and I'm gonna meet a person that's gonna actually just, hulle gaan net reg voel. En ek moet sê die hele brand alignment met Jonathan en Nikki is net dis ons dansiende regtig. Hulle is super amazing. Hulle is net like humble and they get me, verstaan jy? It's we're not doing everything for accomplishments and stuff. That this we want to give back and also we want to make a difference. Ek kom nie permanent terug nie. Dit is Jan in Frankrijk is my moederskip. Ja, en dit sal altyd so wees. Yes. Ek wil altyd 'n pilot geword het vir klein. So, wow, nou kry jy in a way, exactly. In a way kan ek swaaf en my vliegkwota aantrek vir my lewe. Hoe toeganklik gaan klein Jan wees vir Suid-Afrika? Want Tsalu is 'n baie eksklusiewe wildreservaat, is reg? En dit is nie net klein Jan nie, dan sit ook die Jan Innovation Studio in stad. So sal mense 'n plek kan bespreek wat dan nie 'n gas is van Tsalu nie. Yeah, and then a lot of people goes like, oh, this is the fair. And I see it on social media. And people are like, oh, can it not be costed? It's ongelukkig net. That's out of our league. I do begin with pop-ups in Kaapstad, here and there, that people nogal kan taste what we do. I think you was by you. Yes, and this is like geleakt naar a type of environment wat ek wou create waar ons is so besig in die kombuis om gaste te please en om te doen wat ons doen en om wortels te chop en om sausie te maak, that the side of innovation word bietjie afgeskeur. Actually, ons het tyd om foute te maak. En vir my is die Innovation Studio en die mense wat daar gaan wees is actually foutmakers. Hulle moet fyn wees om 'n ding 1000 keer oor te maak. Ja. Want ons wil dit reinvent, ons wil dit of ons wil dit perfek. Ons wil die beste samosa in Suid-Afrika. Ons wil die persoon kry wat dit maak en sy gaan vir ons kom wys hoe om dit te maak. So mense kan by Innovation Studio Proef ons. Ja. Ons sal ook maak vir die publiek. Bring jy enige van jou spanlede van Jan Ina toe? Of is dit 'n heeltemal 'n nuwe span? Vir die eerste keer in Jan se geskiedenis gaan ons ook studente van Suid-Afrika vat, van chefskole en hulle plaas in Frankryk. En wat gebeur is, ons gaan hulle begin roteer. So die studente, die chefs, front of house, sommeliers, dit gaan 'n universal game raak wat jy spandeer 6 maande daar, dan beweeg jy na Michelin toe, dan kom inspire jy weer ander mense in die middel van die Kalahari. En dan gaan jy na Innovation Studio toe, wat ook ons journal se kantoor is. Ek het gesien die journal is... So jy gaan bietjie kan 'n gevoel kry van publishing en jy kan sien hoe dit word kos gestileer. So it's this turn machine that we're gonna rotate people in. So kan jy al bietjie vir my sê wat se tipe goeders kan jy verwag op die spyskaart? dit is 'n mengsel van vier kos met fine dine en dan alles wat om ons aangaan, onder die grond, in die lug. Ons wil regtig daai mond vol vir 'n gas gee en sê, ontgin. Oh my word, ek het nog nooit in my lewe so iets geproe. Maar weer eens, ons het baie geluk met die nuwe planne. Ek dink almal is baie excited daaroor en ek is mal oor die naam klein en dit is so net so feel good tipe, dit maak sin. Ja.
So vir die laaste afsluiting het ek vir jou, ek weet jy het dit ooit speel nie, ons moet either or. Dit is 'n lys van twee goed wat ek vir jou gaan sê, dit of dit, en dan moet jy sê wat een kies jy. Melktaart of melkkos? Melkkos. Wafel of Marmite? Wafel. Kerryvis of bokkots? Kerryvis. Skaapchops of staanbrood? Skaapchops. Droewors of biltong? Droewors. Bobotie of sambosas? Bobotie. Hertogies of krimpvarkies? Oeh, dis moeilik hier. Hertogies. Dadelbolletjies of koeksisters? Dadelbolletjies. Laat ek jou Pap en saus of braaibroodjies? No, you can't ask me that. As jy moet braaibroodjies. Vetkoek of pannekoek? Vetkoek. Bologna of hiena's? Nee, jy nie. Jan, die Billy van die Bosveld of dis lekker rou, Jan. Swem, Jannie, swem. Nou maar Jan, achter is so lekker woensdag met jou gesels. Kan ek dan vir jou vraag? Al net vir my ma hallo te sê, want sy gaan dit baie geniet. Ons naam is Erna. Hallo Erna, baie liefde, ek hoop jy maak melkkos vir haar vanavond. Sy doen nie, maar sy maak fantastische mosbolletjies. Okay, mosbolletjies. Baie dankie, hoor. Awesome.